Oké, okay, ons, kom ons deel sommer gou met die ou video van die absolute pateet Hannes Lottering, aka Scott Farkel, aka volgens sy eie weergawe iets so 70 ander aliase en profiele. Absolute low life, skuim van die aarde, boerenverneker, nog nooit in sy lewe iets anders gedoen as boerenverneek nie. Baie bekende informant en agent in die regse kringe. Dis die ou wat destyds die organisasie Boerevryheid binne gedring het, gepenetreer het. Dit is nou Let's Pretoria, hulle die boeremag, daai hele ding daar rondom. En 7000 name van die boerevolkregister wat hy nou sê, hy het dit net gepubliseer. Nee, jy het nie Hannes Lottering, jy het dit gaan oorhandig aan nasionale intelligensie en die boeremag saak is daarop gebou. Dis hoe hulle geweet het wie om te teken, wie om op te stel, hoe om te infiltreer. Dit was jy gewees, Hannes Lottering. Jy weet ook, ek het vir jou geopenbaar daaroor dat jy eventueel toe nou maar die erkennings moes gemaak het en nou selfs so ver gegaan het dat jy op video die erkennings maak. Dit was jy gewees. Dit was jy wat gesorg het dat Let's Pretoria en die boeremag mense eventueel in die tronk opgeëindig het as gevolg van jou leens en jou nonsens. Goed, dis hoekom jy my haat, dis hoekom ek en jy die eerste keer mekaar sleg verstaan het, want ek is die ou wat jou openbare daar rondom, ek en jy weet het. Dit is baie interessant op die ou videokie wat jy nou aangestuur het, dat dit nou die eerste ding is wat jy nou eerlijk daar aanspreek, en nou nogal die erkenning ook maak. So bravo, nou, tenminste kan die hele Suid-Afrika nou sien wie jy is en waar jy inpas. Lottering, dan moet jy ook vir ons sê, hoe werk die lys van 7000 name, want daar is 'n korrelasie tussen die mense wat aangeval en doodgemaak is in plaasmoorde en die lys van die mense op daai boerevolkregister. Ek en jy weet dit ook. So, jy sal skies tog op 'n stadium vir Suid-Afrika moet kom verduidelik waar die boerevolkregister en plaasmoorde aan mekaar vashak. Dit los ek vir jou. Ek glo daar sal seker 'n opvolgvideoetjie van jou daaroor wees. Dan maak jy siekbeweringe en malbeweringe soos jy nou al van 2018 af, as ek reg onthou, maak van ek het nou kamstig vroue getuister en ek weet nie wat alles nie en video's vir hulle gestuur en. Lottering, hoeveel keer het ek nou al vir jou gesê, as dit nou die geval was, dan is dit mos nou maklik. Dan stuur jy mos nou daardie vrouens na die polisie toe en hulle gaan maak mos nou kriminele klagtes teen my. Dan hardloop hulle mos nou na hulle prokureurs toe en hulle gaan maak soveel klagtes teen my. Dan gaan hulle na die harassment court toe en hulle gaan kry mos nou bevele teen my. Hoekom was daar sedert 2018, 2017 wat jy die eerste keer hierdie beweringe begin maak het, nog geen vrou wat vorentoe gekom het en gesê het, hier steek ek nou my hand op, skalk as 'n tuisteraar en dit is wat hy gedoen het nie. Daar is 'n baie goeie rede daarvoor, Lottering, want dit bestaan net in jou kop. Jy duimsuig dit. Ek en jy weet waar hierdie dinge vandaan kom. Ek en jy weet, dit kom van 'n dame met die naam van Belinda Hon af. Ons almal weet hierdie ding. Dis op hierdie stadium al algemene kennis. En Belinda Hon sit met 'n builtjie te sluip teen my. En ek en sy weet presies waar dit ook gaan. So asseblief, hou net op met daai leen. Onderhoud van my kinders. Waar is onderhoud betaalbaar? In terme waarvan is onderhoud betaalbaar? Daar was sake wat jy, my vrou, my ex-vrou aangestig het om te gaan maak by die Pretoria Landdroskantoor. Daai sake is van die rol geskrap. Hulle het nou onlangs weer probeer in die Vrystaat om dieselfde saak op die rol daai kant te sit, weer van die rol geskrap. Ek en jy weet dit. Maar dit is hoe ver jy nou al gaan met jou obsessie. Jy kontak nou al my ex en jy is nou al besig met kamstige onderhoud slag te steur my. Hoekom vertel jy dit nie vir mense nie? Hoekom vertel jy nie vir die mense die ou verslagjie waarmee jy sit? Kom van 'n sekere man met die naam van Dr. Visser, wat eventueel toe ook nou nie 'n dokter was nie, hy was nie eers 'n behoorlike toegelate sielkundige nie, hy was nie eers op die rol van sielkundiges nie. Hoekom sê jy nie vir mense, daardie ou verslaggie is letterlik in die snippermandjie van die kinderhof gegooi en ek is my kinders gegee, ek is toesig tot my kinders gegee nie. Want dit was in daardie pogings, toe julle probeer het om my kinders van my af weg te vat, wat julle gegaan het en sielkundige gaan probeer omkoop het met verslaggies, wat net so gediskrediteer was. Want ons het baie gauw agtergekom, hoe werk sy storiekie? Hy gaan copy en paste, allemaal so goed, precies dieselfde. So jy betaal om 56.000 rand, en hy geef jou copy en paste verslag, om jou as die pa, as die persoon met regte tot sy kinders, in die hof te probeer poekie. Hoekom vertel jy nie vir hulle die waarheid daaroor nie? Dan ga jy nou voort, dan is het nou, ek het nie werk nie. Werklik? Lottering, weet jy, daar is op 'n daaglikse basis mense wat my kliënte, oor 'n verskeidenheid van my besighede met my deel.
Hennenman is een klein dorpie. My huis is daar. Allemaal in Hennenman ken vir my. In Pretoria ken baie mense my. En die nie allemaal nie. Allemaal wat saak maak. Die besigheidsmense ken my hierso. Ek was dan vir jare lang verkose in die posisie van, onder andere, die hoof van die sakekamer in Welkom, die hoof van AI in die Vrystaat, die hoof van georganiseerde besigheid vir daardie streek van ons, die sentrale streek. Ek het dan gedien op die raad van SECI, die presidentenraad van SECI, die kamerpresidente. Nou, hoe op aarde het dit gebeur? Verduidelik dit gou vir my. Waar kom die story nou weer van prokureur en advokaat in? Allemaal weet, allemaal ken my geskiedenis, allemaal weet ek is 'n besigheidskonsultant. Ek praktiseer al vir jare nie meer in die hof nie. Jare nie meer nie. Daar is 'n baie goeie rede daarvoor. Een mens maak meer geld as 'n konsultant as wat jy maak as 'n advokaat. Dis die top tier advokate daarbo en ek het die grootste respect vir die manne, wat regtig 'n goeie lewe maak uit hulle professie. Die gemiddelde advokaat daar buite sukkel om 'n bestaan te maak. Die Pretoria balie het verlede jaar toegemaak, omdat hulle nie meer genoeg fondse gehad het nie. So wat nou, moet ek nou myself beperk, met die kennis en die kontakte wat ek het tot 'n beroep, wat ek in elk geval sien, op hierdie stadium besig is om dood te bloei? Are you serious? Maar jy sien, die volgende, ek het nie eens 'n kar nie. Hoe kom ek dan van plek tot plek? Teleport ek. Is dit so Star Trek of Star Wars? Hoe werk hierdie ding? Teleport ek van een plek na die volgende. Hoe kom ek by my afsprake uit? Hierdie mense wat ek gaan sien, hier is baie mense wat eerstaans, verskalk van Merwe al ontmoet het. Eerskalk, hoe gaan dit? Ek het 'n sekere plek, ek gaan nie vir jou sê waar dit is nie, waar ek en my mense gewoonlik by mekaar kom, net hier so noord van waar ek nou sit. Hoe op aarde kom ek daar? Teleport ek? Of hoe gebeur dit? Hoe kom ek terug by my huis in die Vrystaat? Druk ek 'n knoppie hier iewers en dan is daar 'n beam wat my optel en my daar gaan neersit. Weet jy, Hannes Lottering, jy weet en ek weet. Ek het jou openbaar vir alles wat jy is. Jy is 'n wannabe soldaat, jy het in die militêre tronk gaan sit. Jy was nooit eers behoorlik grensdiens gewees nie. Right? Ek en jy weet dit. Maar jy is die ou wat met bedrieglike stories rondhardloop vir baie jare. Hoe jy kampstiger Rekkie was, hoe jy kampstig selfs in die Serbian Army, wat geen Suid-Afrikaner ooit in sy lewe kon diens en doen nie, was jy kampstig selfs spesmagte vir hulle gewees. Jy was kampstig berede gewees, jy was hier en daar, jy is geopenbaar op die amptelike Stolen Willer Page groep in Suid-Afrika, deur 'n man met die naam van Vincent Blain, nie Skalk van die Merwe nie, ek was op my eie besig met jou, deur Vincent Blain en jou eie broer as a wannabe. Dis hoekom ons weet jy is 'n wannabe, dis hoekom ons jou kon openbaar het as 'n wannabe, en dit is hoekom jy nie kan voortgaan met jou bedrog nie, want ons het jou cover geblaas. Dis hoekom jy vir my haat. Hoekom vertel jy nie die slag die ware story nie? Hoekom wil jy in 'n videokie gaan sit en die goeie werk wat ek en 'n klomp mense rondom my doen, probeer vernietig, omdat jy weet, ek het jou openbaar vir wat jy is. Gaan lê eenvoudig iewers onder 'n bos en gaan dood. Jy tel niks vir die gemeenskap nie, jy het nog nooit vir die gemeenskap enigiets getel nie, just disappear. Niemand is regtig lus om verder aandag aan hierdie gemors van jou te gee nie. Ok, dis so eenvoudig as dit.